Jy's ingeskakel op Goeiemôre, Good Morning. Kyk jy altyd die Olimpiese spele of die Winter Olimpiese spele wanneer hulle gebeur? Sukkel jy so 'n bietjie hierdie jaar om in te skakel? Wel, Suid-Afrikaanse sportliefhebbers is behoorlik in die koue gelaat met die afskop van die 2026 Winterspele in Italië, want daar is geen plaaslike TV-dekking nie. DStv se Supersport het bevestig dat hulle geen regstreekse dekking of hoogtepunte van die Winterspele sal uitsaai nie. Die SABC sal dit ook nie wys nie. Volgens die Internasionale Olimpiese Komitee se webwerf is daar tans geen amptelike Suid-Afrikaanse uitsaaireghouer nie, met die status wat steeds as TBC aangedui word. Dit het woede en ongeloof ontketen, veral omdat Suid-Afrika vanjaar sy grootste winterspele span nog stuur. Vir die eerste keer neem 5 Suid-Afrikaanse atlete oor 4 verskillende wintersporte deel, naamlik alpynse ski, Lara Marktale en die 17-jarige Thomas Weir, landloopski, Matt Smith wat onlangs op Goeiemôre Good Morning was, vryslagski, Malika Malherbe en skeleton, Nicole Burger, die eerste Suid-Afrikaanse vrou ooit wat in die sport kwalifiseer. Geen van die 5 het al voorheen aan 'n winterspele deelgeneem nie. Een van die groot plaaslike stories is Lara Marthaler wat haar 19de verjaarsdag vier op dieselfde dag wat sy in die reuseslalom meeding op die 15de Februarie. So dit is Sondag, dag na Valentynsdag. Sy het ook vir die slalom gekwalifiseer en is een van die jongste deelnemers in die veld. Maar terug hier by die huis kan Suid-Afrikaners nie hulle atlete sien meeding nie. So dis nou nogal 'n storie, né? Pieter, ek weet nie wat om hieroor te sê nie. So ja, ek kan nou nie sien hoe hulle meer nie. Wat dink jy is die opsies? Huh? Ek weet nie, roof kyk iewers. Ons sê nie dit is reg nie. Nee. Maar dit is wat mense gaan begin doen. Wel, alhoewel onwettige stroomdienste en sogenaamde pirate IPTV dalk aanloklik klink, waarsku kenners sterk daarteen. Die platforms is dikwels deel van groter misdaadnetwerke en hou ernstige sekuriteits- en bedroggevare in. Daar is egter wettige alternatiewe. Sekere internasionale uitsaaiers bied gratis regstreekse strome in hulle eie lande aan, onder andere die BBC in die Verenigde Koninkryk en CBC in Kanada. Suid-Afrikaners kan toegang kry deur betroubare VPN-dienste te gebruik om geografiese beperkings te omseil. VPN-intekeninge kos egter geld en stroomgehalte kan wissel. Die maklikste opsie vir almal, natuurlik die Olimpiese Spele se YouTube-kanaal. Regstreekse strome word daar aangebied waar veral ook in die lande soos Suid-Afrika waar uitsaairegte toe nou nie verkoop is nie. YouTube werk op slim TV, selfone en mediabokse wat dit die mees toeganklike opsie maak. Die Olimpiese Spele se hoofwebwerf bied ook regstreekse video aan, maar baie Suid-Afrikaanse gebruikers kry tans 'n boodskap wat sê hierdie video is nie in jou streek beskikbaar nie. Baie vra hoe wintersport ooit kan groei in Suid-Afrika as daar geen sigbaarheid is nie, veral in 'n jaar waar ons geskiedenis maak met die meeste inskrywings nog. Dink jouself nou in, jy's een van daai 5 atlete. Hulle is so jonk, 17, 19. Baie van hulle is almal van hulle. Dit is hulle eerste Olimpiese spele in sporte wat ons nie eers hier in hierdie land regtig kan oefen nie and they've qualified. But now we can't watch them. Dit is soos die Springbokke. Imagine, ons kan nie die Springbok Wêreldbeker kyk nie because dit is die Springbok Wêreldbeker want ons gee hom net nooit terug nie. Maar we can't watch them playing in a World Cup because nobody bought the rights. Dit sal mal wees in Suid-Afrika. Absoluut. Maar meer en nog, dink net wat se uitdaging dit vir hulle was om enigstens borge of hier iets te probeer kry net om die las vir hulle ligter te maak aan daai kant. Die borge, ja, ek meen jy kon nie vir hulle sê daar is uitsaairegte of niks nie. So wat het jy gedoen? Alles privaat. Of aan die staat se deur gaan klop. Ja, and the other thing about these sports is these winter sports are so expensive to train because you've got to go somewhere where there is snow. You need all of that gear. So you're spending time in Europe where it's so expensive as a South African anyway. Nou het jy nie eers die ondersteuning van jou land nie. Weet jy wat? Ek gaan kyk vandag. I'm endeavoring to do this and I must remember. I'm going to look when these people are performing. Ons weet nou Lara is Sondag op. Maar wanneer die ander op is en dan gaan ek 'n plan maak om dit te kyk. Ek gaan dieselfde doen en ek wou nou nogal gesê het, ek hoop hulle het iemand wat hulle sosiale media dekking vir hulle baie nice kan doen. Wat hulle bietjie volg daardeur. Amper soos 'n dokumentêre styl van volg ons net, juis nou omdat ons in Suid-Afrika nie so kan sien, maar ons sal op die sosiale media hopelik ietsie kan vang. Ja, but it looks like that's the only way we'll be able to watch it. My absoluut doodskis is spykers daai boodskapie: "This video has not been made available in your country." I'm just like, it's YouTube. Hoorie, It's international. Dis so weird nie, nou dat jy dit noem. Toe ons byvoorbeeld in Amerika was, het ek gegaan, dan wil ek nou vir mense dalk 'n musiekvideo van my of so wys. Weet jy dat daar van my musiekvideo's ook was wat hulle gesê het "not available in your country"? Dan dink ek, maar daar's niks weird oor hierdie musiekvideo of iets, die manne, ja. En wat is die punt om jou goed op 'n internasionale platform te hê? deel, maar dan kan mense in sekere streke dit nie sien nie? I hate that. Ja, dis terrible. Hoorie so, maar gepraat van die winterspele, van watter sportsoorte, of jy het nou 'n paar genoem wat ek nie eers geweet het bestaan nie. Ek ken glad nie die winterspele nie. Al wat ek weet is daai een wat hulle maar so lank afski en dan hou hulle hulle lywe so lank. Oei, ek weet nie wat noem jy dit nie. Hoe maklik? I wanna fly. Dis my nogal oulik, die slalom weet ek wat vinnig Ja, ek hou ook van die ijskaats. Is. Yskaats. The figure skating is just beautiful En to die me. bobsled. The bobsled. O, daar moet nou iets gebeur met die bobsled team in Amerika. Dalk moet ons môre daaroor gesels. Ja, ek dink ons moet môre daaroor gesels. Maar ja, hopelik kan jy iewers daarna kyk en dit beloer. Vir nou bly ingeskakel. Dis Februarie en ons gesels oor huwelike en liefde net hierna. Moenie weggaan nie, kry vir jou nog 'n koppie koffie en kuier saam met ons by Goeiemôre Good Morning.